Is my gunsteling land. Alfabet land, op 'n reis hand aan hand. B is 'n maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur Alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. Pip is 'n maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur Alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. Hier is ons weer in Alfabetland. En Millie, kan jy glo, die maatjies het weer saam met ons gekom. Hallo maatjies. Hallo maatjies, baie dankie dat julle weer saam met ons gekom het Alfabetland toe. Sjoe, ons het vandag weer 4 bokse. 1 2 3 4 bokse. En ons moet seker maak die regte speelding kom in die regte boks. Is jy reg om te begin, Millie? Ek is so reg soos 'n roer. Millie, Pip sien nie iets wat 'n mens kan roer nie. Ek wil niks roer nie, Pip. Al wat ek bedoel is dat ek gereed is om te begin. So reg soos 'n roer beteken ons kan maar begin. O, nou maar toe, Millie. Kom ons roer ons litte en begin. Want ek wil so graag ons spesiale briefie lees. Ek beloof, sodra ons taakie klaar is, kan ons die spesiale briefie lees. Goed. Is hierdie ons eerste boks? Ja, dit is. Dis ons eerste boks en dis die letter T. Ag Millie, jy kan nie nou al lus wees vir tee nie. Nee, silly, nie die tee wat ons drink nie, die letter T. En dit maak die klankie T. O ja, dis mos die klankie. OK. Silly, sal jy vir ons die klankie skryf asseblief? Natuurlik. Kom maatjies, ons skryf dit saam. Daar sy. Nou maatjies, watter een van hierdie speelgoed sien julle wat met die klankie T begin? Die toktokkie, die bus, die vlinder, die walvis. Toktokkie. Die toktokkie. Dis die toktokkie en hy maak tok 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 met sy maag. Oulik. Kom ons sit hom in sy boks. In die boks met jou toktokkie. Daar sy. Millie, ek dink ek weet sommer watter boks is volgende. Dit is die een met die letter U. Dis reg ja, die letter U maak die klankie E. Kom maatjies, ons skryf dit saam. E. Nou moet ons versigtig wees, want daar is nie regtig woorde in Afrikaans wat met die E klankie begin nie. Hy's meer in die middel van woorde. So kom ons soek 'n speelding wat 'n E in die middel het. Die bus, die vlinder, die walvis. Bus. Fantasties maatjies, die E klankie is in die middel van bus. Nou, wil jy hom in sy boks sit? Ek dink so. Mooi skoot. Silly, dink jy Pip weet watter letter volgende is? Hy sê dit is hierdie een met die V op. Net so. Mooi skoot, Pip. Dis die letter V en dit maak die klankie F. F. Kom maatjies, ons skryf dit saam. Maatjies, watter speelding sien julle wat met die klankie f begin? Die vlinder. Die walvis. Vlinder. Sjoe, maar dis 'n pragtige vlinder. Het jy geweet 'n ander naam vir 'n vlinder is 'n skoenlapper? Hy vlieg sommer so tot binne in sy boks. Ag, pragtig, Millie. Nou is daar nog net een speelding oor. My gunsteling, 'n walvis. Dis die walvis. En die walvis begin met die letter W. En dit maak die w klankie. Kom maatjies, ons skryf dit saam. W. Dis hy. Net so. Kom ons sit die walvis in sy boks, Millie. Goed. Daar sy. Net so. Daar sy. Millie, kan ons dalk nou ons spesiale briefie lees asseblief? Ja, ek dink ons kan, Silly. Liewe Millie, Silly, Pip en maatjies. Baie dankie dat julle gehelp het om die speelgoed so mooi te sorteer. Nou is dit tyd vir 'n spesiale verrassing. Julle mag na 'n spesiale liedjie luister en dan kan julle dalk bietjie dans. Maar eers moet julle raai in watter boks die liedjie wegkruip. Hier is 'n leidraad. Die liedjie kruip weg in die boks met die speelding wat veelkleurige vlerke het. Sjoe, Millie, ek dink verseker dit kan nie 'n walvis wees nie, want 'n walvis kan nie vlieg nie. Definitief nie. Ook nie 'n bus nie, nê? Nee. Dan is daar nog net die vlinder oor of die toktokkie. Watter een dink julle, maatjies? Watter een dink julle het die veelkleurige vlerke? Vlinder. Ja, maatjies, julle is reg. Die vlinder. Kom ons kyk in die boks. Daar's 'n vlinder by my venster, daar's 'n vlinder op die blom. En hy fladder in die ronde, ja, hy fladder om en om. Vlindertjie fladder, jou klere so mooi. Vrolik en vriendelik vlieg jy hier verby. Daar's 'n vlinder by my venster, daar's 'n vlinder op die blom. En hy fladder in die ronde, ja, hy fladder om en om. Vlindertjie fladder, jou klere so mooi. Vrolik en vriendelik vlieg jy hier verby. Millie, ek voel asof ek al die pad huis toe kan sweef. Wil jy dalk huis toe vlieg soos 'n vlinder? Ja, Millie, maar Millie, ons moenie vergeet om die bokse in die regte volgorde te rangskik nie. Ja, Silly, jy's reg. So, die eerste boks is mos T. Kom ek gee vir jou. Daar sy. En dan het ons I. Daar sy. Aha, en nou is dit V. En W. Daar sy. T U V W. Net so, Silly. Goed, maatjies, ons sien julle volgende keer in Alfabetland. Tata, maatjies! Alfabetland is my gunsteling. gunsteling.